Goedemiddag allemaal en baie welkom bij de aanbieding. Ons gaan praten over hoe doen anemaas dit. Hoe leer anemaas wat hy skool, hulle kinders om goed te schrijven. Als je mij daar ook niet kent, mijn naam is Marisa Haasbroek. Ik heb een webwerf bij oofan.com. En daar het ek Afrikaanse online Afrikaanse kursusse vir tuiskoolers. Ek is nou regtig 'n veteraan tuiskoolmaam. My kinders was nooit op school nie. En hulle is nou al groot mense, so hulle is dwars deur die stelsel. Reg, dit voel nou vir my baie vreemd om hierdie ding so te doen, wat ek nie kan sien wat aangaan nie. Maar ons hoop maar vir die beste. As dit nie werk nie, ek het die opname. Goed, kom ek gaan my skerm met julle deel, dat julle kan sien dat ons die skyfies het. Reg, daar sê hy. So, ons gaan praat oor hoe doen ander mens dit, ander maas dit, en 7 wenke by hulle afkyk, idees by hulle kry, 5 ander maas. Ek het gesê, ek is 'n veteraan tuiskool, maar daar is my 2 kinders, Anne Maria is nou 21, Johannes is 23, en hulle gaan goed aan. Tuisonderwijs het baie, baie goed vir hulle gewerk. Ek wil vir jou vra, ek hoop nou nie, ek is te haastig nie, ek sien dis nog nie precies 8 hier nie. Maar kom, ons gaan maar aan. Stuur asseblief vir my hartjies en duim opies, om vir my te wys jy's bly jy's hier. Dis altyd lekker om hulle te kry. As dit werk, as mense tevrede is met wat jy doen, is altyd baie goed as dit so kan werk. As ek die inligting kan kry. Ekskuus, my kop is nie heeltemal nie. Ek druk knoppies. Ek het nou hierdie nuwe stelsel, so ek weet nie of dit werk nie. En dan, as jy weet van iemand wat daar kan baat vind by hierdie aanbieding, nooi hulle bietjie nader, weet, tag hulle, soos Facebook dit noem, en as jy na een opname hiervan kyk, en jy denk, weet jy wat, hierdie is iets waarby een of ander vriendin of een vriend van my regtig kan baat vind, laat weet asseblief hulle. Kom, ons deel dit, dit sal te wonderlik wees. Reg, ek gaan, soos ek gesê het, ek gaan vir jou by 5 ander tuiskoolmaas 7 wenke leen, wat hulle gebruik, om hulle kinders goed te leer skryf. Nou wil ek jou dadelik sê, ek gaan so 'n bietjie wag en dalk net my gesig terugsit op skerm. Ek gaan net so klein bietjie wag. Ek hoop regtig hy is besig om te stroom na Facebook toe. Ek kan nie sien dat dit gebeur nie. Goed, dit lyk my Sunay Zietsman, het jy, as jy net vir my kan sê, kan jy my hoor? Maar dalk net vir my 'n boodskap kan sê, want ek kan glad nie sien, hier is 'n nuwe stelsel, skielik sit ek nou 'n bietjie die mekaar is vandag. Goed, maar daar is het nou 2 uur, so ek gaan nou 8 uur by julle. Soos ek gesê het, ons gaan 7 wenke leen by ander tuiskoolmaas, wat baie goed regkry om hulle kinders goed te leer skryf. Ek moet dadelik vir jou sê, daai maas gebruik my 3 taalkursusse. 15 minuut Afrikaans, sinne wat sing en kom ons skryf 'n opstap. Party van hulle gebruik net 1, party gebruik 2, party gebruik al 3. Maar dit is die van waar hulle afkom. Nou ek sê altyd, en jy weet, as jy my volg, sal jy weet, ek sê dit, dis nie noodsaaklik dat jy my kursusse gebruik om jou kinders suksesvol te tuiskool nie. Ek wil dit regtig van die begin af duidelik sê. Maar vandag se aanbieding gaan ek praat oor maas wat wel my kursusse gebruik en miskien kan jy sien hoekom hulle so baie daarvan hou en hoekom dit hulle lewe vir hulle makliker maak. Maar jy ken my nou al. Ek wil net hê ons moet terugstaan vir 'n oomblik en besin. Hoekom is dit so belangrik om ons kinders te leer skryf? Weet, ek wil altyd hê ons moet perspektief hou as ons tuiskool. Ons moet altyd mooi verstaan wat is die filosofie? Hoekom doen ons dinge? En toe ek nou so 'n bietjie gaan dink daaroor en besluit, daar's 2 belangrike redes hoekom ons die tyd en die moeite kan doen om ons kinders te leer om goed te skryf. Natuurlik is daar waarskynlik meer, maar ek wil nou vandag net oor die 2 belangrikes praat, die oorhoofse 2. Die eerste een is dat skryf 'n baie goeie manier is om jou kind te leer om te dink. Die oomblik wat 'n kind, wat enige mens iets moet neerskryf, moet jy jou gedagtes daaromtrent rondorden, jy moet vir idees en feite in mekaar, by mekaar in verband bring, en sodra jy dit neerskryf, en ander interessante ding wat gebeur is, jy sien die logiese gate wat daar in die argumente is. En dit is ook 'n wonderlike ding dat jy dit so kan doen. So wat jy kan hoor is om te skryf 'n baie gesofistikeerde aktiwiteit, né? Maar dit is uitstekend vir ons kinders. Want jy sien, sodra 'n mens oor iets skryf, dan
moet jy die inligting verwerk. Jy moet dit regtig jou eie maak. So inligting kom in jou brein in, en die oomblik wat jy dit uitgee, teruggee, het jy dit jou eie gemaak. So dis die eerste rede hoekom skryf so verskriklik noodsaaklik en nuttig is, dit leer jou kinders om beter te dink. Die tweede een het te maak met kommunikasie. Skryf help jou, as jy goed kan skryf, help het jou om jou idees met ander mense te kan deel. So nou gaan dit daaroor dat jy dit so aanbied, dat hulle daarby kan baat vind, of dat hulle ten minste verstaan wat jy sê. En as jy so bietjie daaroor dink, is hierdie vermoë 'n lewenslange vaardigheid, wat jou kind dwarsteer sy lewe gaan help. In sy loopbaan, in die gemeenskap waarin hy dien, of selfs net in sy verhoudings, as hy hom of sy hom alleself goed op papier kan uitdruk, gaan dit hulle vir die res van hulle lewe baat. So ek hoop ek het jou so min of meer oortuig, hoekom is skryf regtig 'n nuttige en 'n noodsaaklike ding wat jy aan maar die tyd kan spandeer om vir jou kinders te leer. Nou hierdie drie kursusse van my werk soos 'n legkaart saam. Hulle pas nogal baie mooi by mekaar in. So ons begin met 15 minuut Afrikaans. En 15 minuut Afrikaans gee vir jou kind 'n kennis van woorde. In daai kursus van my gaan hulle die belangrikste woordsoorte leer, en dit is regtig net 15 minute per dag. Dis regtig net baie min, dis 'n bietjie werk per dag. En die feit dat dit net 15 minute is, bring my by die eerste wenk, van die eerste ma af. Dit kom van Vedette Pretorius af, en sy sê, wat sy basies geleer het is, moenie jou kind oorweldig met te veel werk nie, veral nie aan die begin as hulle nog jonk is nie. So, sy het vir my 'n langerige e-pos geskryf, seker so 2 jaar terug, maar ek wil graag die hele ding vir jou lees, want ek dink dit kan vir ander ma's wat in dieselfde bootjie is as sy, kan dit baie, baie help en hulle inspireer en 'n bietjie bemoedig. Vedette skryf, my seun van 10 is gediagnoseer met disleksie nadat ek 'n groot stryd gehad het om hom te leer lees, en ek natuurlik myself en hierdie tuiskool ding begin betwyfel het. Is dit nie tipies nie, ne? Ons was almal daar, dat ons wonder, ek is besig om my kinders se lewe op te duiwel, ek maak droog, ons ken almal daai gevoel. Sy skryf verder, die vroukie wat die toetse gedoen het, het voorgestel, ek doen net een sinnetjie op 'n dag met hom en fokus net op een woord. Ons het net voor ek kom laat toets het 15 minuut Afrikaans aangekoop. En dit was vir my en my seun so wonderlik dat dit presies was wat hy toe nodig gehad het. Hy het kans gesien vir elke dag se bietjie en hy het dit werklik geniet. En nou sê sy, ek is so trots op my seun, wat van 'n seun wat niks wil skryf nie, verander het in 'n seun wat sommer 'n hele opstelletjie geskryf het oor die geskiedenis wat ons Woensdag gedoen het. Ek het net gevra vir 3 goeie sinne. Ek kan nie wag om te sien wat hy nog vir my gaan optower nie. Nou, daar's nog 'n ma wat omtrent dieselfde les geleer het as wat Vedette geleer het, en dit is Heidi Lambrecht. Weer 'n keer, moenie te veel doen aan die begin nie, veral as jou kind nog baie jonk is. Sy sê, glo my, ek beveel 15 minuut Afrikaans wyd en suid aan, omdat die konsep daarvan vir my so goed werk. Dit is kort en kragtig, maar daar's 'n daaglikse inoefening van die woordsoorte wat meebring dat die konsep inligting vasgelê word. Goed. Dit is dan nou die eerste les. Die tweede les kom, of die tweede wenk kom van Ilse van Jaarsveld af. Nou Ilse, hulle bly in Zambië. Is dit nie die mooiste foto nie? So 'n pragtige landskap daar. Hulle is sendelinge in Zambië. Sy en haar man is betrokke by opheffingsprojekte daar. En sy gebruik ook van my kursusse, en sy het vir my geskryf en gesê, ek en Kordrey is besig met die legkaartstukkies van 15 minuut Afrikaans en sinne wat sing. Hy geniet het om die storie van die kleremakertjie te volg en is trots op die boek wat hy nou skryf. Goed, so haar les is dat, jy weet wat sy sê is, dankie vir die praktiese lesmateriaal wat tuiskool opwindend maak en nie eens na leer laat voel nie. So, haar wenk wat ek kry, wat ek vir jou wil gee is, maak hierdie hele proses van leer skryf, maak dit meer pret. Dit is nogal vir my 'n belangrike punt, want jy weet die ding is, as mens kyk na wat ons probeer bereik met tuisonderwys, ons wil eintlik van ons kinders lewenslange leerders maak.
Ons het nou met die hele corona debakel gesien. Hoe vinnig moes mense op hulle voete dink en aanpas en nuwe dinge leer. Dit is die wêreld waarin ons kinders al moet oorleef. Baie meer as wat ons generasie dit gedoen het. Of hulle gaan aan mekaar met leer. En as hulle van leer hou en as hulle weet hoe om te leer. As jy hulle met daai gesindheid die wêreld instuur, doen jy hulle 'n ontsettende groot guns. So die, om jy altyd in jou agterkop vir jouself te sê, maak leer skryf meer pret, is 'n baie goeie beginsel. So dis die tweede wenk en ek kom van Eels af. So in 15 minuut Afrikaans leer ons regtig van woorde. Ons probeer die kinders se woordeskat uitbou, maar dan ek het ook aandag begin gee aan spelling, spesifiek deur hulle te leer van lettergrepe. So onthou, dis net bietjie werk op 'n slag, so dit gaan hulle nie verveel en moedeloos maak nie, wins te min. Maar hulle gaan leer elke dag met hulle lettergrepe van woorde uitklap. En hoekom daai klem? Want Afrikaanse spelreëls is verskriklik gebaseer op kennis oor lettergrepe. As hulle nie weet wat 'n geslote en 'n oop lettergreep is nie, wat is 'n kort lettergreep, hulle gaan sukkel om die spelreëls te kan vertolk as hulle daai basiese kennis nie het nie. So, dis die rede, ons werk aan woordeskat, ons werk aan spelling, maar omdat ek ook wil werk met daai ding van maak leer skryf meer pret, is die hele kursus binne in 'n storie. So dit maak dit meer genotlik en meer aangenaam vir die kinders. Jy weet daai ding wat Ilse hier gesê het van haar seun Kortrey, dat hy geniet die storie en hy's so trots op die boek wat hy nou skryf. En dis presies hoe dit werk. Elke dag skryf hulle een sinnetjie by van hierdie storie van die kind kleremakertjie. En eintlik is daar nogal baie van die ouppies wat hierdie kursus doen wat begin dink dis my boek. Ek skryf 'n boek. Party van hulle maak prentjies in voorblaaie en of hulle plak prentjies by of hulle teken prentjies by. Dis hulle boek wat hulle aan die skryf. Goed, van woorde beweeg ons dan na sinne toe in sinne wat sing. Sinne wat sing gaan oor goeie skryfstyl. Nou begin hulle goed leer soos wissel jou sinsopeninge af. Gebruik beeldspraak en alliterasie en gevoel as jy skryf. Hierdie kursus bestaan uit 33 videolesse, daar's werkboeke. En omdat dit vir kinders skrikwekkend kan wees om op 'n leë bladsy hulle eie goed te skryf, het ek vir hulle stories verskaf. Daar is 'n storie, hy's baie flou geskryf. En dan moet hulle die storie reg dokter met behulp van die tegnieke wat in die kursus beskikbaar is. Nou, ek is self 'n skrywer, so ek is mal oor stories. So ek beloof jou, daai stories wat ek in sinne wat sing het, is met die hand uitgesoek. Dis oulike stories, dis anderster stories, dit gaan verseker hulle aandag boei. Dis nie somme, dis nie flou storietjies nie. Dit was vir my belangrik dat dit lekker, interessante en boeiende stories is wat gebruik word. En dit bring ons dan by die derde wenk en hy kom van Adri Higo af. Nou dis Adri daai en haar seentjie Daniel. En Adri se wenk is werk sagkens met kritiek. Nou ek het van tevore haar idee gebruik, maar toe het ek nie haar naam genoem nie. Nou mag ek haar naam noem. Ek so bly sy het my toestemming gegee dat ek dit wel mag doen. En sy het hierdie Adri het hierdie ooreenkoms met Daniel aangegaan. En dit is dat sy net elke tweede sin van hom nasien. En in die ander sin kan hy dan sy hart uitskryf. Sy kyk glad nie na die spelling nie. Sy kyk glad nie of hy die reëls wat hy in sinne wat sing geleer het, of hy dit toepas nie. Daniel skryf net vir die lekker. En die resultaat daarvan sluit nou weer aan by wenk nommer 2. Hy geniet hom gate uit hierdie seentjie. En dit is byvoorbeeld 'n storie wat hy geskryf het. Hy skryf oor hoewe, hare en haakskene in die Addo Nasionale Park. Nou daai alliterasie wat hy daar gebruik, het hy baie duidelik in sinne wat sing, het hy dit geleer en nou pas hy dit toe. En nou moet ek vir julle sê, hierdie storie gaan daaroor oor hoe hy en sy perd wegjaag vir 'n leeu in die Addo Park. So dit is 'n seentjie wat regtig soveel pret het en dit hy geniet dit so baie. Die vierde les wenk kom ook van Adria af en dit is dat jy geduldig moet wees. Die vordering kom. Hierdie storie wat sy vir my vertel het, dat sy net elke tweede sin nasien. Dit kom van omtrent vir 3-4 maande terug, het sy vir my laat weet dit is wat sy doen. En toe omtrent 2 weke terug, het sy weer vir my laat weet hoe dit gaan. En toe skryf sy vir my, Daniel het met 'n groot glimlag ingestem dat ons sy eerste stories verbeter met die 24 punte wat ons nou inbou.
Dit is kostbaar en baie geruststellend om te sien hoe hy gevorder het van sy eerste probeerslag teenoor nou. Nou, dit is een ding wat ek denk wat ons tuiskolers baie keer vergeet, eintlik mense oor die algemeen. En dit is, sukses is gebou op 'n hoop mislukkings. Jou kind moet eers vrot skryf en hy moet baie kere vrot skryf voordat hy gaan leer om goed te skryf. En as daar nie vrees is vir die kritiek nie, as daar nie hierdie perfectionisme is wat vroeg ingebou word nie, dan ontspan hy of sy, hulle kan hulle self meer geniet, hulle gaan meer skryf en vinniger leer. En dis nou wat met Daniel gebeur het. Hy het skielik selfvertroue, né? Nou gee hy nie meer om dat hulle elke sin reg maak nie, want hy weet hy kan dit doen, omdat daar daai kalmte was. So ek dink dis 'n verskriklike oulike manier wat Audrey doen wat ons kan almal by haar leer. Ek wil net gou iets sê oor die 24 punte waarvan sy gepraat het. Altesaam is daar 24 skryftegnieke binne in sinne wat sing. En ek gee dit vir jou in die kursus deurlopend, maar ook aan die einde as 'n aftekluisie. Nou kyk, 'n kind kan nie al 24 van hulle in elke sin gebruik nie, né? Maar dit gee vir hom opsies, dit gee vir hom moontlikhede. Dit maak sy kop oop vir al die maniere wat hy sy skrywery kan verbeter. Maar daai aftekluisie is nogal baie waardevol, want is iets wat waarheen hulle heeltyd kan terugverwys. Die volgende wenk kom van Ledet Nieuwoud af. Nou, ek het al oor haar ook van tevore gepraat. Sy het haar drie oudstes, het sy vir my van vertel. Hulle het een story in sinne wat sing gevat en al drie het om op hulle eie manier herskryf. En dit was so interessant om te sien hoe daai drie kinders die stories, dieselfde story verskillend vertolk het. En toe hulle nou kreatiwiteit laat vrygaan en kan doen het wat hulle wil, waarmee hulle voor die dag gekom het. Dit was eintlik so goed. Maar wat die wenk wat ek vandag van Ledet wil vir julle gee, is dat sy het gesê hierdie kursus het 'n boksie vir my kinders oopgesluit en mens kan dit sien as jy kyk hoe haar kinders skryf. As jy belangstel op die verkoopblad van sinne wat sing, het ek hierdie opname opgesit, hierdie drie kinders se opnames, want hulle lees self hulle eie stukkie. Dit was so kostelik toe sy dit vir my gestuur het. Maar wat sy gedoen het is hulle het van die stories vir haar sinne wat sing is, het hulle opgevoer. Daar is hierdie een spesifieke een, wat gaan oor 'n koning wat sy onderdane uitdaag, wie kan die beste leens vertel? Nou, die een wat die beste leen vertel, gaan 'n goue appel kry. En Ledet sê, sy was die koning. En die kinders moes elkeen hulle story kom vertel, en hulle moes dit op oortuigende manier doen, sodat hulle die goue appel kan kry. En ek wil jou asseblief aanmoedig om dieselfde ding te doen. As jy hierdie kursus gebruik, gebruik daai stories en maak meer daarvan. Maar soos ek gesê het, as jy nie my kursusse gebruik nie, wees kreatief, gebruik meer maniere. Dink aan, my kind kan 'n video maak, of my kind kan so 'n aanbieding, soos wat ek nou op die oomblik vir jou gee. Hulle kan selfs dit doen, né? So, hulle kan dit doen, hulle kan hulle self opneem terwyl hulle dit voorlees. Hulle kan selfs 'n drama daaroor skryf en 'n opvoering maak met hulle maats. Dit maak nie saak in wat se formaat jou kinders hierdie werk doen nie. As jy terugtree en onthou waaroor ons aan die begin gepraat het, hoekom hulle moet leer skryf. Dis 'n manier om hulle te leer om beter te dink en dis 'n manier om hulle te leer om beter te kommunikeer. As jy daai twee goed heeltyd in gedagte hou en dan aan vindingryke, kreatiewe maniere dink hoe hulle dit op interessante maniere kan leer, gaan voort daarmee. Jy gaan die lewe vir jouself en vir jou kinders baie makliker maak as jy dit doen. As jy dit op daai manier doen. Goed, van sinne af gaan ons dan nou oor na paragrawe toe en dan na 'n opstel toe. En dit is in die finale kursus, kom ons skryf 'n opstel. Ons begin by die struktuur van 'n goeie paragraaf, skuif dan oor na 'n 5-paragraaf opstel en uiteindelik gaan hulle dan 'n mega opstel skryf binne in hierdie kursus. Hierdie finale kursus bestaan uit 11 videolesse, 3 werkboeke. Daar's ook 'n voorbeeld, bykomende voorbeeld van 'n Cambridge opstel binne in daai kursus. En dan is daar ook so 'n mini kursusie, weet amper 'n mini bonus van GED opstelle wat ingesluit is vir jou by hierdie kursus. Nou daai GED opstelle, selfs al doen jou kind nie die GED nie. Ek het daai reeks
saamgestel met die hulp van Shirley RW, wat baie mense al gehelp het deur die GED. En dit is vir my 'n uitstekende denkoefening, daai soort van opstelle wat hulle daar aangebied het. So, al doen jou kind nie die GED nie, of skryf hy Cambridge, of skryf jou Amerikaanse hoërskooldiploma, oefen gerus met die GED opstellen, want dit is, as ons weer terugstaan oor ons oorhoofse doelwit, dit is een goeie oefening vir leer dink. Ons stel nie belang as tuiskolers, so stel nie so seer belang dat ons kinders goed in die examens nie, dit is bysaak. Ons wil ons kinders die wereld instuur met vaardighede, waarmee hulle waarde kan toevoeg tot die lewe, tot hulle werkgewer, tot hulle gemeenskap, tot hulle gesin. En om te dink en om hulle goed uit te druk, is sulke vaardighede, waarmee ons kinders die wereld wil instuur. Goed, wenk nummer 6 kom weer een keer van Adrie af. Nou, behalwe vir Daniel het Adrie 2 ouwe kinders ook, ek het nou ongelukkig nie foto's van hulle nie. En die wenk nummer 6 is dat jy jou kinders toelaat om te skryf oor dit waarin hulle belangstel. Weet jy, dit maak nie regtig saak wat die inhoud is waarmee die kinders oefen nie. Die onderwerp maak nie saak nie. Wat jy wil hê is dat jy om jou kind te leer, om te dink, om te communiceer. Dis ook om jy hulle leer skryf. So dit kan enig iets van geskiedenis tot die mense verteringsstelsel wees. Soos wat ons sien wat hier met die Jehoes gebeur. Adrie skryf, Leandrie het besluit om ons gesinse geskiedenis met betrekking tot wêreldgebeure te skryf. En so werk sy haar 24 punte in. Oboet Pieter is nou al 16, hy is baie mal oor sy wetenskapskurrikulum. En hy kom vertel gereeld van nog 'n wonderlike iets wat hy geleer het. Soos hy, en hy skryf toe dan nou oor die mense verteringsstelsel, en dit is waarom jy hy die skryfbeginsels inoefen. Nou kom ons by die finale les, wenk, en is ook van Adrie af. En dis iets wat my na in die hart lê. Toe ek hierdie kursusse opgestel het, het ek hierdie idee gehad van, ek wil die mense toelaat en aanmoedig, en dit so maklik as moontlik vir hulle maak, om so lank as moontlik in Afrikaans te aanhou tuiskool. Dit lê my baie na in die hart, daai beginsel. Maar ek weet, baie van die Afrikaanse tuiskoolouers hou nie van caps nie. En op 'n stadium sê hulle maar vir hulle self, ons gaan of Cambridge doen, of ons gaan die Amerikaanse hoërskooldiploma doen. Maar toe sê ek vir myself, sê maar hulle leer goed skryf eers in Afrikaans, in hulle moedertaal. Hoe maklik en hoe moontlik is dit dan dat hulle daai vaardigheid kan oordra na Engels? En dit is wat ek gehoop het toe ek hierdie skryfkursus saamgestel het. En dan kry mens op 'n dag 'n e-pos van hierdie een, soos Adrie Hugo, en dan sê sy vir jou, dit het gewerk. En dan is jy so dankbaar, dat dit wat jou droom en jou ideaal was, dat dit verwesenlik is. Sy sê, dit is so maklik om oor te skakel na Engels toe, omdat ons ervaring met Olifantse Afrikaanse skryfkursusse so positief en volledig is. En Adrie is nie die enigste een nie. Lidette hulle het ook van die begin af besluit, hulle gaan Cambridge doen. En, maar sy het ook begin met Afrikaans, en dieselfde met Ilse. Ilse is 'n ouer dogter, is deur Afrikaanse Olifantse kursusse, maar sy is ook nou op die Cambridge route. So, dit doen my hart so goed om te hoor, hierdie idee wat ek gehad het, dat mense dit eers in Afrikaans doen, dit is moontlik om dit so te kan doen. Soos jy kan hoor, is hierdie 3 kursusse, hulle pas so mooi by mekaar in, van woorde na sinne na paragrawe na opstelle. Nee, dat ek hulle in 'n bundel vir jou beskikbaar het. En as jy hulle al 3 koop, dan spaar jy amper R200. Maar daar's meer, jy kry ook 2 gratis bonuskursusse by. Jy kry die genot van gedigte by. Die genot van gedigte gaan met 3 bekende Afrikaanse gedigte, so dis 3 videolesse en ons 'n werkboek. Maar binne die konteks van wat ons nou vandag oor praat, is om jou kind meer en beter te en makliker te leer skryf, daar's meer skryfkanse in daai kursus. Onder andere moet hulle hand waag om self hulle eie gedigte te skryf. En dan spel sonder sukkel. Nou spel sonder sukkel is ek hou nie daarvan om snobisties oor spelling te wil wees nie, ek hou daarvan om meer 'n pragmatiese benadering oor spelling te hê. En dit sluit vir my aan by daai tweede punt wat ek sê, hoekom ons as kinders wil leer skryf, en dit gaan oor kommunikasie. As jou kind die woorde spel op die manier wat die hele gemeenskap dit gebruik, dan verstaan mense mekaar makliker. So as jy so daarna kyk, dis hoekom my kind moet leer spel, dis nie omdat dit een of ander refleksie op my gesin is, of omdat hy dom is nie.
Dus net, dit gaan om uiteindelik help om beter te communiceren. Ek hou daarvan dat ons so terugstaan en altyd principieel, jy weet, in beginsel nog goeders kyk. So onder andere in die kursus sê ek vir jou wat die 10 belangrikste spelreels van Afrikaans is, en dan gee ek ook vir jou wenke om neurologie, breinkunde te gebruik, kennis wat ons weet van die mense brein op die oomblik, hoe om dit in te span om hierdie hele spelling monster makkeliker te oorkom. So daar het jy dit vir hierdie 3, eintlik 5 kursusse, kos R1,999 per gesin, dis vir lewenslange toegang, so jy kan dit oor en oor gebruik, en jy kan ook terugkeer daarna toe, en jy kan dit ook vir elke volgende kind gebruik as jy wil. As jy belangstel, kan jy meer inligting kry by ofan.com, vorentoe streepie 3 koppelteken in, koppelteken 1, 3 in 1 koppeltekens in. Ek gaan myself nou gaga op kamera sit, dat julle net kan sien, daar is regtige mens hier, so, daar sê, ek hoop die Facebook ding het gewerk, ek dink, wat baie mense doen, is hulle kyk op hulle selfoon, en gaan hulle in, en ek het nou nie daarin gedink nie, so, laat ek sien, ek weet glad nie of Facebook gewerk het nie, ek hoop dit het, as jy enigszins vraag het hier oor, of as jy kommentaar het, los asseblief vir my, skryf asseblief my in Facebook, by die, weet daar mense kan kommentaar kan skryf, vraag vir my vraag, ek gaan dier die loop van die week, sal ek terugkom en kom antwoord. As jy nou opname hiervan kyk, is jy ook welkom om vraag te vraag, soos ek sê, ek gaan terugkom daar naartoe. As jy weet van vriende, deel het asseblief, baie dankie dat jy hier was, dankie dat jy geluister het, en leer jou kinders skryf. Dit is oor en oor die moeite werd.